In hierdie week se episode van Piet en Elf gesels, praat ek bietjie oor Kleinbrak en Vier, Vaaljaapie, my wonderlike jare daar so saam met die manne van Vaaljaapie. En ek gesels met Skip Krieger, wat 'n boek skryf saam met 'n paar vennote oor die geskiedenis van Kleinbrak. Ons is baie trots om deel te wees van dit. En dan wys ek 'n onderhoud van Marcella wat hulle met my daar kom neem het. Ek wys ietsie oor Gordon's Bay waar ek Bonnie destyds opgeneem het, wat ook vir my 'n baie lekker plek is om in te woon. En ek en Boes van Keizer maak 'n bietjie musiek, want ons maak 'n bietjie musiek volgende Saterdag saam in die Beerhuis in Kleinbrak en Vier. So as Vrydag kom, as dit 12 uur is, dan is dit weer geselstyd saam met my Pietie Nambaas. Kom sit terug in Keiersaal.